Hallo julle, raai wat? Dis bietjie tyd vir nuus in 'n nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Het julle gehoor van die seun wat verdrink het by die Vaalrivier? Die eerste week van 2026 se skooljaar het op 'n tragiese noot afgeskop nadat Thomas Sithole, wie verkies was as 'n prefek by Hoërskool Driehoek in Vanderbijl hierdie jaar, se lijk Maandag gevind is. Hulle was op 'n prefekkamp daar langs die Vaalrivier toe Sithole Vrydag vermis gaan. Apparently het hulle sy ouers of sy familie eers 10 uur die aand laat weet dat hulle kry hom nie en hy het allegedly verdrink. Maar intussen het die familie uitgekom en gesê hulle vermoed onraad. Hulle vra hoe kon die ander leerders op die boot nie sien dat Thomas afgeval het nie. Daar is vrae rondom sy selfoon en. Wat dink julle het gebeur? Intussen is daar 'n BackaBuddy account vir die familie gestig om te help met die funeral arrangements. Hulle wil 'n private speurder, 'n PI kry en ook 'n private autopsie doen. Wat dink julle het hier gebeur? Dink julle dit is dalk net 'n verdrinking? Dink julle daar's rede om onraad te vermoed? Hierdie voorval het die gemeenskap verskriklik geraak en dis hoekom ons so baie hiervan lees op sosiale media.